Goeiemôre en baie welkom by vandag se diens. Dalk ken julle my nie, dalk ken julle my, maar julle almal is baie welkom. Kom ons word ook rustig voor God se voete. So ek wil julle graag eers herinner aan die aankondigings. Julle is welkom op ons webwerf te gaan kyk en gaan kyk ook asseblief na ons gebedslys, dat ons vir mekaar kan bid. So, voordat ek verder wil gaan, wil ek eers met die kinders praat. So, as daar kinders is, luister mooi. Ek het vir julle twee speletjies uitgewerk. En die eerste enetjie, wel wat jy nodig het, belangrik, is of 'n blindoek. Ek twyfel dat jy 'n blindoek het, maar of 'n lang kous of ander kan werk of mamma se sap. OK. Wat jy dan gaan doen, is jy gaan jou oopmaak. OK, met die kous of die sap of jou hande. As jy jou hande gebruik, mag jy nie leer nie. Nee, stop. So wat jy dan gaan doen, jy kort natuurlik 'n persoon om saam met jou te speel, wie daar saam met jou is, of dit boetie, sussie, mamma, pappa, ouma, tannie, oom, oupa. Dink ek het moontlik hier genoem. Maar as hulle saam met jou speel, dan moet jy jou oogies toemaak en dan die persoon wie saam met jou speel moet vir jou nommers wys. So hulle kan vir enige nommers wys, 5 en 7 of 10. OK. Dan moet jy elke keer raai wat se nommers hulle wys. Want dan moet eerlik wees. So jy gaan natuurlik nie kan sien nie, so dit is 'n raai storie. En dan kyk jy hoeveel kry jy reg en dit is natuurlik lekker om beter te maak. En wat ons uit hierdie speletjie uit leer is baie eenvoudig. As jy oortoe is, kan jy nie sien nie. Okay, maar as almal dit gebeur, dit is baie maklik, nê. Maar dit bring ons by speletjie nommer 2. En by hierdie speletjie, wel, dit werk baie dieselfde. Maar ek wil eers vir jou sê dat wanneer jy oop is, sien jy ook nie altyd nie. OK, so wat ons gaan doen met hierdie speletjie is jy oë gaan oop wees, né? Groot oop. Dan gaan jy kyk vir die ander persoon en die persoon gaan weer vir jou nommers wys. Die keer gaan jy oogies oop wees, jy gaan sien. Dan moet jy mooi kyk. Dan as hy klaar is om vir jou 'n paar nommertjies te wys, dan maak jy weer oogies toe met die blindoek of jou hande, né? Oogies toe. Dan tel jy tot by, kom ons sê 20. Dan af tot hoe ver jy kan tel. As jy tot by 50 kan tel, dan tel jy by 50. As jy tot 10 kan tel, dan tel jy tot by 10. OK, dan tel jy. As jy klaar getel het, onthou, jou oë is nog steeds toe. Hou jou oë toe. As jy klaar getel het, dan kan die persoon saam met wie jy speel vir jou vragies vra. OK, vragies eers soos wat se nommers het ek gewys? Dan gaan hulle ander vragies vra. Soos byvoorbeeld, het ek skoene aan? Dan moet jy onthou of jy gesien het of die persoon skoene uit. Of, wat 'n kleur is my hemp? Okay, so hulle gaan vir jou sulke vragies vra. Want as jy hulle geweet, daar is 'n baie klein boompie op my boekrak. Sien jy die klein boompie? Ja! Okay, dalk het jy dit nie agtergekom nie, maar nou het jy dit agtergekom. So wat ons probeer leer, is dat al is mense oogies oop, en al kan mens sien, sien mens nie altyd nie. Nee, want jy fokus op spesifieke goed. So, dis baie belangrik, partykeer sien mens nie God se liefde raak nie, want mens fokus nie daarop nie. En daarom wil ek ook vra dat julle hierdie week gaan kyk waar julle God se liefde raak sien. OK, en dan maak julle vir my 'n lysie. Ek gaan nou vir julle 'n voorbeeld gee, is altyd makliker om met 'n voorbeeld te werk. Is julle reg? Kan ek julle sê? OK, gee my 'n oomblik. Hierdie is hoe ek God se liefde raak sien. Sy naam is Ozzy. Dis my hondjie, hy is so 'n jaartjie oud, bietjie meer. En elke keer as ek sleg voel, dan kom gee hy vir my liefde en aandag. En wanneer hy vir my liefde gee, dan beleef en ervaar ek God se liefde. So maak jy my lysie en dan sê jy vir my, waar beleef en ervaar jy God se liefde? So, as jy wil, stuur vir my videoetjies waar jy lekker saam met ons speel en ook 'n lysie van waar jy agtergekom het jy God se liefde ervaar. Sal jy dit doen en dan kan jy dit sommer vir my WhatsApp. Hier is my nommer. Dan sê dankie maatjies, dit was lekker om met julle te speel. Ek hoop julle speel hierdie speletjies hierdie week en geniet dit. Kom ons word rustig en ons word bewus van God se teenwoordigheid. Gaan vir julle gedeelte lees en luister rustig daarna. Dink oor die woorde. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie.
As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou Redder. Die Here is met julle, en hy skenk sy vrede aan julle. Kom ons luister die volgende lied. Julle is welkom om het saam te sing of net na die woorde te luister. Dis lied 209, Heer met my hele hart. Kom ons word nou stil voor die Here. Here God, dankie dat ons nog steeds by mekaar kan kom, al is dit nie in een gebou nie. Dankie dat ons nog steeds kan weet dat daar mense daar buite is, wat saam met ons God kan eer. Ons vra, maak ons harte oop, maak ons gedagtes en ons insigte oop vir wanneer ons hierdie teks lees, dat ons dit kan verstaan. Maar nie net verstaan nie, dat ons ook kan uitgaan en regtig die moed kan kry om hierdie teks te gaan leef, om hierdie boodskap te gaan leef, om die moed te kry om te droom. Ons vra dit in U naam. Amen. Ons skriflesing vandag is Jesaja 43 vers 14 tot 21. Ek lees dit vir julle. So sê die Here, julle verlosser, die Heilige van Israel, om julle ontwil stuur ek iemand teen Babel en laat ek al sy inwoners, die Galdeërs, vlug met dieselfde skepe waarop hulle hulle vroeër beroem het. Ek is die Here, julle Heilige God, die Skepper van Israel, julle Koning. So sê die Here, hy wat 'n pad gemaak het deur die see, 'n deurgang deur die magtige waters, hy wat strydwagens en perde laat optrek het. Hy leer op volle sterkte na sy ondergang toe. Hulle kon nie weer opstaan nie. Dit was klaar met hulle. Hulle is soos 'n lamp het uitgedoof. Maar moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stilstaan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak 'n nuwe steenepad. Ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Die wilde diere sal my vereer. Die jakkelse en die volstruise, omdat ek water gee in die woestyn, riviere in die droë wêreld om my volk, my uitverkore volk se dorst te les. Dit is die volk wat ek vir my geskep het en wat my lof sal verkondig. Jesaja 40 tot 66, sy agtergrond is Babyloniese ballingskap. Die koning Kores, is 'n Persiese koning, het Babylonie oorgeneem. So Israel sit alweer met onsekerheid en hulle het nou nuwe eienaarskap.
Hy het nou net eers gewoon geraak in ballingskap by die Babiloniërs. Nou moet hulle gewoon raak aan die nuwe eienaarskap. As gevolg daarom en al die kulture wat se verskil, is hulle ook stadig maar seker besig om weg te beweeg van God af. Maar hierdie teks is ook poëties. As mense gaan kyk, is daar baie poëtiese beelde, maar spesifiek moet mense die groot prentjie in ag neem. En die groot prentjie in die teks, want hy is Deutero Jesaja, waarvan ek nou praat, die tweede gedeelte, die groot prentjie hierso is die toneel van 'n hofsaak, 'n denkbeeldige hofsaak. In hierdie hofsaak word al die gode bymekaar geroep en die een groot vraag word bespreek, dat wie, watter God, het die reg om as die een ware God gekend te word. En natuurlik soos enige hofsaak is daar getuies, so elke god kan aandui wie hulle gaan verteenwoordig. God kies natuurlik Israel, sy volk, om vir hom te getuig. Maar is interessant, wanneer hy sy volk kies, noem hy hulle die blindes en die dowes. Ek lees dit graag vir julle. Is in vers 8. Laat my volk hierheen kom, die volk wat blind is, al het hulle oë, wat doof is, al het hulle ore. Laat al die nasies bymekaar kom, al die volke moet teenwoordig wees. Watter afgod kan hierdie dinge so aankondig? Wie kon vooraf sê wat gebeur het? Laat hulle hulle getuies bring, dat die hulle saak bewys. En die wat luister kan sê, dit is waar. Israel, julle is my getuies, sê die Here. So die verwysing na Israel as die wat blind en doof is, is eintlik 'n simbool van hulle ongeloof. Want wat gebeur het, is onthou God het hulle voorouers gehelp met die veldtog uit Egipte. God het hulle versorg in die woestyn. En God het hulle na die beloofde land toegevat. En nou het God ook hierdie volk gehelp in ballingskap, nee, Babyloniese ballingskap. Hy sit hulle amper in dieselfde situasie met die Persiese ballingskap, maar hulle vertrou nie regtig meer op God nie. Ding is, hulle hou eintlik vas in hulle geskiedenis en hulle tradisies. Ek wil graag vir julle lees vers 18. Maar moenie net aan die vroeë dinge dink en by die verlede stilstaan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyne pad. Ek laat in die droë wêreld 'n vuur ontspring. Wanneer mense mooi gaan oplet na hierdie teks, sien mens baie verwysings na die Eksodus, na die veldtog uit Egipte. Die ding is, Israel hou so vas aan hierdie tradisies. Terwyl hulle dit van jongs af mekaar vertel, dit was mondelikse tradisies gewees. Maar hulle hou so vas daaraan dat hulle vergeet om te kyk na die nou, na die toekoms. Hulle sien nie God raak in die nou nie. Hulle sien nie God raak in die toekomstige planne nie. En daarom is die woorde, ek is hier, ek is besig. Van die vertaling sê die vers so mooi, net daai stukkie vir julle lees, ek gaan iets nuuts doen, sien jy dit nie? Dit is so half 'n retoriese vraag om te sê, Israel, blinde Israel, maak op jou oë. Ek is reeds besig om iets nuuts te doen. Dowe Israel, ek is reeds besig om 'n pad te maak deur die woestyn. Is dit nie mooi nie? Ek moet sê, aan die begin van my voorbereiding het ek geworstel. Op universiteit het ons geleer dat jou konteks essensieel is. Konteks van die teks, maar ook die konteks van jou gemeenskap. Maar ek weet nie wat my gemeenskap voel en beleef nie. Al wat ek weet is die stories wat ek hoor, die kommentaar wat ek lees en die video's wat ek kyk. En wat ek hoor, is dat mense werkloos is. En dit beteken natuurlik dat as hulle hulle werke verloor, kan hulle nie meer dieselfde dienste gebruik maak nie. En daardie mense verloor salaris. En dis 'n negatiewe kringloop. Maar ek hoor ook ander goed. Ek hoor dat mense bedruk voel, vasgevang voel. Ek hoor dat mense alleen is in hulle huis. Mense voel afgesonder van die wêreld, ver van mekaar. Toe ek na die dag winkels toe was, was baie vreemd gewees. Daar was geen glimlag nie. Nie 'n vinnige geselsie of hoe gaan dit nie. Almal was so ver van mekaar af. Amper asof hulle bang was jy byt. Party mense byt regtig. Maar dit was so half nie Suid-Afrikaans nie. Nie gasvryheid en vriendelik soos wat ek Suid-Afrikaners ken nie. As ek nou vir myself kan praat, ek self is in my diepte. As 'n introvert mense begin mis, dan moet mens weet, dit is lank. Dit sê ek was ongemaklik
want ek moes werk en goed doen, maar mis weet nie wat om te doen en waar om te begin nie. Mis weet nie hoe om hierdie dinge te doen nie, want dit is vreemd, dit is nie, dit is onbekend. Dit is 'n ongemaklike situasie, want as jy nie werk nie, wel, dan voel mis ook skuldig. En verder is mens onseker oor die toekoms. Dit is my finale jaar studies, en ek weet nie hoe ons dit klaar gaan maak nie. Ek het 'n proefpreek wat in Junie moes gebeur, maar dit is nie meer moontlik nie. Ons sal ander planne maak. Maar dis vrae van onsekerhede. Ek dink die grootste ding vir my was my graadplegtighede. Dit moes April gebeur het, maar dit kon nie. Mens studeer vir so 5 jaar en mens wil dit graag vier so met familie en vriende, maar dit is nie moontlik gewees nie. En ek is seker, so het elkeen van ons ons vrae en ons wonders en goed wat nie vir ons lekker was hierdie tyd nie. Goed wat nog steeds nie lekker is nie. Maar dis nie al wat ek gehoor het nie. En dis ook nie waar die tema gaan nie. Die tema vandag is die moed om te droom. So ek het die positiewe dinge ook raak gesien. Ek het gesien hoe juffrouens vir hulle studente video maak om te sê ons dink aan julle. Ek het gesien hoe mense vir mekaar inspirasie en motiverende boodskappe stuur. Ek het gesien dat Suid-Afrikaanse humor vinniger versprei as die virus. Ek het gesien dat mense vir mekaar kos gee. Dat instansies en boere die kos wat hulle na markte toe vat, uitdeel. En dis baie kos. En dit is eintlik hulle salaris. Ek het gesien dat mense ander mense betaal al sukkel hulle self. Ek het gesien dat kerk en gemeenskappe saamwerk, elke dag 12 uur saam bid. Dit is onlangs deel van 'n vergadering waar 'n groot groep mense bymekaar kom en sê, wat se nuwe inisiatiewe kan ons doen? Wat kan ons doen vir jeugbediening? Wat kan ons doen vir gesinsbediening? So baie nuwe inisiatiewe. Ek het gehoor dat mense meer Bybel lees en met meer intensiteit bid en so nader kom aan God. Ek het gehoor hoe mense op alle maniere by mekaar uitkom. En ek seker julle het so baie stories van wat julle sien en beleef. Positief sowel as negatief. Maar God sê, ek is besig met iets nuuts. Nou, dit is natuurlik nie maklik om hierdie dinge raak te sien wanneer mense in 'n moeilike situasie sit. Maar dit is hoekom die tema van vanaand nie is net om te droom nie. Maar die tema is om die moed te hê om te droom. En daar's 'n groot verskil om te droom en om die moed te hê om te droom. Ek wil graag julle verwys na 'n aanhaling van Dietrich Bonhoeffer. Dietrich Bonhoeffer is 'n Duitse teoloog baie bekend wat in die Nazi-beweging opgestaan het en dit teengespreek het. Hy was natuurlik vervolg en in gevangenis geneem totdat hy tereggestel is. Maar terwyl hy in gevangenis geneem is, het hy nog steeds aangehou met sy teologiese insette. En hy het wonderlike goed neergeskryf wat teoloë oral oor die wêreld, dalk filosofe ook, nog steeds lees en gebruik. Julle is welkom om op te gaan lees oor sy storie. Dis ongelooflik en ek seker julle sal baie daai leer. Maar die aanhaling wat ek graag vir julle wil lees, dit gaan oor optimisme en om te dink dat so 'n persoon wat regtig 'n moeilike lewe eintlik gehad het en wat in gevangenis sit en weet sy einde kom, dat hy so iets kan skryf is net wonderbaarlik. Hy het die moed gekry om te droom. Ek kan dit nie vir julle in Duits lees nie. Ek weet nie hoe baie mense gaan verstaan nie. So ek gaan dit vir julle in Engels lees. The essence of optimism is that it takes no account of the present, but it is a source of inspiration, of vitality and hope where others have resigned it, enables a man to hold his head high, to claim the future for himself and not abandon it to his enemy. As ek 'n vrye vertaling van die aanhaling kan doen in Afrikaans, sou ek sê: optimisme is om nie soveel te fokus op die nou of die verlede nie, maar eerder inspirasie, hoop en moed te kry vir ander mense wat dalk afgeskiet het. En dit help mense om mense kop oor water te hou en die toekoms te sien en te eis en dit net te verwerk. God is besig met ons. Met ons almal, met die wêreld, met die toekoms. Is besig om nuwe maniere te kry vir saamwees, vir liefde, vir vrede,
om nuwe maniere vir ons te kry. Uit 'n lankomende manier. Ons moet net besluit of ons blind is soos Israel of doof is. Of ons gaan probeer steeds lewe in hoe dinge 'n maand of twee terug was. Of gaan ons eerder kyk hoe dinge nou is. Gaan ons eerder ons oë probeer oopmaak en kyk waar God besig is om te werk. Wat ons nou kan doen. Party van ons gaan natuurlik meer moed nodig hê as ander. Want ons omstandighede verskil. Nie hulle is nie alleen nie. En as Dietrich Bonhoeffer wat tereggestel is, wat gewag het, as hy sulke woorde van optimisme kan gebruik, dan is ek seker ons kan die moed kry. Al is dit om dit saam te doen. Ons weet nie wat die toekoms inhou nie. Ons weet nie wat 'n persoonlike, internasionale, nasionale of perspektiewe verandering dit gaan bring nie. Maar ons weet dat God besig is met ons en die land. En hy beplan natuurlik iets nuuts vir ons almal. Daarom het ons ook die moed nodig. So die moed nodig om saam te droom. Al lyk dit onseker. Al verstaan ons nie. So kom ons skep moed. Ons gaan uit dit skep moed en gaan naar die onbekende wêreld in, die onbekende toekoms, saam met God. Kom ons luister na hierdie laaste lied, die oorwinningslied. Jy is welkom om dit met volle bors saam te sing, of net na die woorde te luister. Sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en vir julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.